Goeiemôre en welkom by Inspireer. Wie onthou daai "What Will Jesus Do" bandjies wat ons altyd gedra het? Dis nou nog 'n groot trend en mense dra dit nog steeds. Maar my vraag is, lees jy werklik in elke situasie daardie bandjie? Wat sal Jesus doen? Sal hy oorreageer? Sal hy ongeduldig raak? Sal hy vir die mense nie liefde wys nie? Jesus was vir ons die perfekte voorbeeld op aarde toe hy hiernatoe gekom het oor wat hy sal doen in elke situasie. In Efesiërs 5 vers 12 lees ek vir jou: "Omdat julle God se kinders is wat hy liefhet, moet julle sy voorbeeld volg. Ja, leef 'n lewe van liefde soos ook Christus ons liefgehad het deur homself vir ons oor te gee as 'n lieflike reukoffer aan God." Wanneer ons hom volg, moet ons in elke situasie na hom kyk. Hoe sou hy dit gedoen het? Straal ons hom uit? Of ons is besig om die menslike oor te neem en net te doen wat ons dink goed is? Nie wat hom noodwendig gaan opbring of die mense gaan naderbring aan hom in sy koninkryk uitbou nie. Waarmee is ons besig in groot situasies? Waarmee is ons besig in klein situasies? Wanneer ons met ons kinders praat, wanneer ons met ons vriende praat of wanneer ons iemand raakloop of daai taxi wat jou kwaad maak op die pad. Hoe hanteer jy dit en hoe sou Jesus dit gehanteer het? So wanneer ons daai bandjies dra, moet ons dit nie net dra as 'n trend nie of moet ons nie net sê wat sou Jesus gedoen het in daardie oomblik nie, maar ons moet dit werklik uitleef en na sy voorbeeld gaan kyk in die Bybel hoe ons elke situasie moet hanteer.